Ek wil vra dat Martie Jansen van Rensburg vorentoe kom. En jy sal nie glo nie, hierdie is 'n ongelooflike. Ek het haar vanoggend vir die eerste keer letterlik, haar pragtige kinders is ook hier vanmôre. Ons verwelkom hulle, die mooiste dogters. Ek weet nie wie skoondogter of skoonseun, ons moet dit nog uitvind, maar die Here het haar gebless met 'n baie mooi, pragtige familie. En mag die Here jou en jou familie seën. Ek spreek die seëninge van die Here oor julle en daai mooi kinders uit. En ek moet sê, Martie in haar wêreld is 'n ongelooflike gefokusde student gewees. Pastoor Betty sy rapporteer aan my oor as daar 'n foutjie is, dan rapporteer sy aan my. En dit het ons nie regtig gekry nie. Die persentasies is, ek wil net sê, gee hand is met onderskeidings geslaag. En dan is sy soos in exciting. Weet, het werk baie keer met WhatsApps en dis nie altyd voice notes, maar jy kan mos sien as iemand deelneem aan die besigheid. Daar's 'n oplewing en 'n meelewing en sy wou ook nie die studiewerk los nie. Ek dink op 'n stadium was dit so dat sy moet dinge doen, dan gaan sy weer terug na die boeke toe. Mense, dis mos nou iemand wat in Christus wil investeer en gee haar 'n hand terwyl sy daar staan. Sy gaan net so staan. Martie, baie welkom, is Martie Jansen van Rensburg. Martie, baby, hoor net waar laat ek hier uitkom. Van waar af is jy, laat die mense net hoor? Rustenburg. Sy kom van Rust en jy het vanoggend van Rustenburg af ingekom. So ag, vir die Here, julle kom uit die mooi Bosveld wêreld uit. My suster bly ook in daai mooi wêreld. Baie baie welkom hier by ons en mag die Here jou seën uit die hoogte uit. Halleluja. En hou daai opgewondenheid. Daar gaan sy. Okay, ons sal volgende week dan verder. Ons hou die opgewondenheid en mag die woord van God, nie net die boeke en die skrywe, mag die woord van God net verder en, ek weet, opleef en op. Dis al wat ons het. Daar is niks vir jou so oorhandig dit. Ek gaan eers Martie s'n gee. Dit is, ek wil net noem, dis van Trinity Universiteit af. Dis nie 'n For Him Crucified nie. Ons is in assosiasie met Trinity Universiteit en vanaf dokter Johan, ag, professor Johan Grobler wil ek ook net die boodskap oordra. Baie baie geluk. Hy bestuur Trinity Universiteit vanuit die Kaap uit en hy stuur alle blessings en gelukwensinge op al die studente af. Baby, hierdie een is vir Martie. Ek sal nou handskud daar.